Goeiedag geliefdes. Gister Sondagoggend Vadersdag het ons gelees in die woord dat daar net twee mense is wat die Vader Abba noem en dit was Jesus self en Paulus. Ons het gesien dat wanneer hulle God aanroep as Abba Vader, dan gaan het daaroor dat as Abba het hy hulle herskep. Het hy hulle lewens vol gemaak, het hy hulle lewe nuut gemaak. En kan daar iets van hom sigbaar word, juis in hulle, omdat hy hulle Abba is. Hierdie Vader van ons, op 'n stadium vra die disippels vir Jesus, vir sy seun, leer ons bid. En is die baie bekende gedeelte, wat allemaal ken uit Matteus 6, waarby ons dan ook hierdie hele week gaan stilstaan. Jesus' woorde, sy antwoord vir hulle is, Matteus 6 van vers 9 af, so moet julle bid, ons Vader wat in die hemel is, ons Vader wat in die hemel is. Kom ons staan net 'n oomblik vandag hierby stil. Hoekom sê Jesus vir hulle, om God aan te roep in gebed as ons Vader? Ons weet, dit is omdat hy die voorsiener is, en omdat hy die herskepper is, omdat hy die gewer van liefde en genade en het alles is, maar die woordjie waarop ek vandag wil fokus, is wat hy baie duidelik sê, roep hom aan, so moet julle bid, ons Vader. Hierdie meervoudvorm van ek, is so belangrik, want wanneer ons bid, bid ons tot ons Vader. En as ons onthou altyd, dat ons hom aanroep as ons Vader, dan sal ons onthou, ons duidelik sien dat hy een stukkie selfsug by ons wegvat. Ons in ons leefwereld kan so ingetrek raak en ek en in my dinge en my geregtigheid en my regte. Maar wanneer Jesus sê, roep hom aan en sê, ons Vader, dan sê hy, lê jou eie geregtigheid een bietjie af. Want een verlies aan eie geregtigheid is ware nederigheid. Ek sê baie keer oor nederigheid, ons is baie keer so nederig, ons is trots daarop. Dan is het mos lang al nie meer nederigheid nie. Maar wanneer ons sê, ons Vader, dan sê ons daarmee, ons is bereid om voor Abba iets van ons eie geregtigheid af te lê. Want dit is 'n geloofsbelydenis. Ons sê, dat hy groter is as ons, dat ons afhanklik is van hom. En dat is in hom glo. Dat wat ons op die punt staan om te bid, ons weet, sal so wees, want hy is immers Vader, Abba, die herskepper, volgens sy wil, wat my lewe kan vul, soos hy dit wil hê, en daarmee bereik wat hy wil hê. Wanneer ons sê ons, dan plaas ons onsself op dieselfde vlak, as elke ander gelowige, wat hierdie gebed bid. En dit is so belangrik in ons tyd, dat ons sal besef wanneer ons bid, ons Vader, dat ons aanmeld om medeverantwoordelik te wees vir mekaar. Dat het nie net gaan in hierdie lewe oor my nie. Dat het nie net gaan in my geloof oor my nie. My geluk, my redding, my vryspraak, my aanbidding, my behoeftes. Nee, wanneer Jesus sê, bid ons Vader, dan sê hy, neem verantwoordelikheid vir mekaar. Bid saam, vir mekaar. Wanneer jy bid moet jy weet, daar kan jy selfsug in wees nie. Daar kan jy gebed wees, wat vra dat jy verhef word, bo allemaal. Maar dat allemaal saam verhef sal word, as kinders van God, wat uitroep, Abba, Vader.
Wanneer ons bid, ons Vader, dan verklaar ons dat ons mekaar aanvaar. Dan meld ons aan om ons geloof saam te doen, om ons lewens saam te leef. Om te bid vir onsself, ja, maar ook vir mekaar. Op 'n stadium moet die apostel sê, julle gebede word nie verhoor nie, want julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. Hy sê, dan kry julle nie wat julle wil hê nie, en dan word julle moorddadig, want julle is jaloers op mekaar. Wanneer jy hierdie oorbekende gebed bid, en jy sê, ons Vader, dan lê jy al daai selfsugtigheid af. Mag ons dan nou in hierdie week wat voorlê, werklik begin bid, ons Vader, en besef, ons bid saam, ons bid vir mekaar, want daar is net een Vader, een Abba, en kom ons, roep hom aan. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons dagse brood. En vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die oortree. Die vergewe wat teen ons oortree. Amen. Thank you.